dalk die Moervallei? Weet julle dalk wie daar sal bly? Thuis in sy moehuisie, daar is hy. 'n Vriend soos min en 'n held daarby, dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Weet julle wat die tyd is hier? Vernader skuif vir 'n avontuur. Wie laat ons kraai van bierplesier? Vir 'n storie van sy nuutste gier, dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moervallei, saam met Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moervallei, saam met Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moervallei. Kom julle karnalies. Ek vra groot ekskuus, mamma. Ons het nie gekyk wat ons doen nie. Ekskuus. Toe maar, ek het dit darm oorleef. Mamma het dit laat val hierso. Dankie, Googles. Gaan julle toe 'n bietjie uit? Ja, die groggies moes nou weg. Geniet dit. Die vaartuig is gesond vir julle. Doodles en Googles kuier al hoe lekkerder by die moes. Gelukkig eet hulle baie min. En as iemand se pen tussen die vloerplanke deurval, is hulle klein genoeg om dit te gaan haal. Hulle is eintlik twee handige kuiermense om byderhand te hê. Ai, dit lyk nou 'n perfekte geheime plek vir ons hierdie. Ja, en niemand sal ooit uitvind waar is dit nie. Ek dink ons moet net nou terughol huis toe en die tas gaan haal. Wat dink jy? Dink jy nie ons moet die tas maar eerder daar in ons kamer hou nie? Sê nou iemand sluip skelmpies daar so by ons kamer in terwyl ons weg is en vat die tas, dan is ons weer van voor af in die moeilikheid. Maar die moes sal nooit in die ewigheid so iets doen nie. Hulle is mos gans te ordentlik daarvoor. Nie die moes nie, ek praat van hulle kuiermense. Hulle laat sommer enigiemand by hulle huis inkom. Jy weet hoe is kuiermense. Moe my hallo. Ek is kwaad vir jou, jy het vir my gejok. Ek jok nie meer nie. Jy het vir my gejok om my teen Moomin op te steek. Hy het nog steeds hy skulpie wat ek vir hom gegee het. Maar dis heeltemal onmoontlik. Mamma het dit vir die grok gegee. Ek het dit met my eie oë gesien. Wel, ek het Moomin gister met my skulpie gesien. Miskien, maar is jy seker dis dieselfde skulp daai? Natuurlik, ek het die skulpie opgetel. Ek behoort mos te weet. Dis eienaardig. Jy jok. Ek het gesien hoe haal sy dit uit haar handsak en gee dit vir die grok. Ek gaan nou vir Moomin reguit vra wat gebeur het. Kom jy saam met my? Sisa, nou wil sy maak asof ek 'n leienaar is. Ek sal haar wys ek is reg. Wat sit nou? Ek wil vir jou 'n geheim vertel, net om vir jou te bewys ek is nie meer 'n leienaar nie. Goed, ek luister. Ek en Ousus was gister by die grot daar deur op die strand. So, wat is jou kastige geheim? Daar was iets baie interessants by die grot. Onthou nog al die goeders wat na daardie groot storm uitgespoel het? Natuurlik, ek onthou dit nog baie goed. Dit was nou net nou die ander dag gewees. Wel, dan onthou jy seker ook daai houtbeeld van die vrou waaroor Moomin so mal was. Tuurlik. Ek het Moomin nog nooit so gesien nie. Hy was skoon laf van verliefdheid. Moenie dit tog invryf nie. Sy het weer uitgespoel by die grot. Ag nee, jy jok. Moenie lelik wees nie. Jy weet ek jok nie meer deesdae nie. Daai vrou lyk nog presies nes laas keer. Nog net so beeldskoon soos altyd. Is jy doodseker is dieselfde een? Absoluut doodseker ja. So mooi soos die mooiste prinses, maar gelukkig het sy nie bene nie. Ja nee, wat, sy is glad nie kompetisie vir my nie. Sy is maar net 'n houtpop en klaar. Presies. Dis ook net 'n swaap soos Moomin wat op 'n houtpop sal verlief raak. Hy het mos geen smaak nie en hy weet in elk geval nie wat beteken die woord Lê sy liefde nog nie. op die strand? Wat dink jy? Seker. Behalwe as iemand haar daar intussen ontdek het. Gister is hulle daar gelede. Is daar 'n moontlikheid dat die branders haar weer sal wegspoel diepsee toe? Nee, ek twyfel sterk. Sy het dan nou net uitgespoel hierso by ons. Een ding is seker, as Moomin op haar afkom, sal hy haar definitief red. Ja, nee, definitief. Hy sal haar na hulle huis toe vat en hy sal haar net vir homself in sy kamer hou. Ek weet jou, hy sal dit doen. Sy sal nie deur sy deur pas nie. Moemen sal net die hele dag na haar sit en staar met daai simpel uitdrukking op sy gesig. Jy sal vinnig aan iets moet dink. Moenie so gou al moet verloor nie. Ek haat dit as Moemen verlief raak op enigiets met lang hare en sonder 'n stert. Dit laat voel my aaklig. Hoi, waarheen gaan jy nou? Ek dink jy's op pad na die moeshuis toe. Ek was, maar ek het skielik iets belangriks onthou. Alles is veilig, weg is ons. Ek het nie geweet julle is so gou alweer op pad nie. Nee, ons is nie op pad nie, ons is sommer net besig om te... Nou maar wat vang julle dan met julle tas aan? Wel, hoe sal ek nou sê, dis eintlik ons saak, maar kan jy ons dalk help? O ja, met plesier. Dankie, dis ver genoeg, Moemen. Doe maar, ek het niks om te doen nie en die tas is nie vir my swaar nie. Ons sal hom die laaste entjie self dra. Dis nie nodig nie, ek is mos hier en ek is sterk. Ag, ekskuus julle, hoe kan ek so onnoosel wees? Julle geheime plek sal mos nie meer 'n geheim wees as ek weet waar dit is nie. Ek sien julle later by die. Beloof jy sal vir niemand hiervan vertel nie. Ek beloof. Nou moet ek vinnig afklim. O. O, grote griet is so hoog. Wat gaan ek nou doen? Ek gaan my doodval. Ai, my, wat vang jy daar bo aan, jou stouterd? Hoe lyk dit vir jou? Ek klim af onder toe. Maar jy kan mos nie daar so wil afklim nie. Jy gaan net seer kry. Jy's gans te klein, my. Ek sal jou wys ek is nie. Ja. Ja. Ai, hoorie Moemen, daar is iets wat ek vir jou wil vra. Iets so half en half persoonlik. Vra maar gerus. Moe mamma het mos Moe my se skulpie vir die grok gegee. Ek verbeel my nie dinge nie, nê. Nee, jy is heeltemal reg. Wel, dan kan jy dit nie meer hê nie. Dan het die grok mos daai skulpie gevat, reg? Verkeerd. Ek het nog Moe my se skulpie. Maar hoe so? Dis tog totaal en al onmoontlik, jy jok. Ons het vir die grok 'n ander skulpie gegee, nie Moe my se nie. Is dit dis nie waar nie, jy jok? Ag, nou goed dan, ons het nie vir die grok 'n ander skulpie gegee nie, maar vir Moe my se ontwil sê ons het. Sis man, nou maak jy dit aspris ingewikkeld. Vertel my die waarheid. Dis 'n geheim, my. Geheim se voet, ek wil weet, vertel my. Kom ek sê jou wat, jy vertel my wat's jou geheim en ek vertel jou wat's my geheim. Hoe klink dit vir jou? Wat is jou geheim? My geheim is tog 'n groot geheim. Ja, maar vertel my nou, wat is dit? Vertel my eers jou geheim. Nee, vertel jy eers vir my wat is joune? Hoekom begin ons nie gelyktydig nie? Reg, dit klink na 'n goeie idee. 1, 2, 3. Ek en Ousies was gister op die strand en toe ontdek ons daai hoofvrou oor wie jy so mal was. En toe het ek besluit ek gaan soek vir 'n ander gespoel en toe kry ek een en toe het ek wat? Daai beeldskone ou beeldvrou. Ja, daar by die grot. Ai, wag nie so haastig nie. Jy het nog nie vir my jou geheim vertel nie. Ek sal jou later vertel. Sisa, jy's onregverdig. Moemen, sê vir my wat is jou geheim? Wat doen Moemen nou skielik hierso? Dalk soek hy weer van daai spesiale skulpies. Nee, ek dink hy soek iets anders, iets belangrikers as net 'n ou liefdesskulpie. Wat kan belangriker wees as sy liefdesskulpie? Hoeveel verder moet ek nou nog roei? Nog baie, hoe verder hoe beter. Ons is nou al baie ver van die strand af. Ek wil seker maak sy gaan nooit ooit by ons uitspoel nie. Ek wil haar nooit weer sien nie. Ons is nou al ver genoeg. My arms kan dit nie meer hou nie. Kom ons los haar hier. Nee, hier's nog te veel strome wat haar terug strand toe sal vat. Jy moet roei tot deur Ag, nou ver goed in die dan. diepsee in. Ag, foei tog, hy lyk so hartseer. Ons moet hom probeer opbeer, maar hoe? Wat kan ons doen? Daar's net een manier. Die een en enigste manier, Googles. Hallo julle twee. Jy lyk so hartseer en ons hou nie daarvan nie. Ons wil jou opbeer, dan is jy weer gelukkig. Reg so. Jy sal nie omgee as ons probeer nie, né? Nee, maar dis regtig nie nodig nie. Ek sal net nou weer regkom. Draai wat. Ons gaan vir jou wys wat 'n wonderlike waardevolle ding daar in ons tas is. Wat? Daai ding in ons tas is die wonderlikste, waardevolste ding in die wêreld. Kan ek dit nou sien? Nou dadelik. Nou ja. Moet ek nie maar gou-gou kom help nie? Nee, toe maar, ons kom reg, dankie. Vashou julle. Ag, dankie, jy is so sterk. Reg, is jy nou gereed? Ons tel tot by 3. 1, 2, 3. Ek kan amper nie glo wat ek sien nie. So hou jy daarvan? Kan enigiemand nie daarvan hou nie. Ek hoop nie jy's nou weer so hartseer soos net nou nie. Harder nog nooit. Dis vir my ook nogal heel mooi. Dis mooier as die mooiste mooi. Wat 'n robijn, dis ongelooflik. En die beste van alles is, hy het van kleur verander ook, van rooi na saffierblou na ligroos. Dis asof daar 'n vlam is wat binne in die robijn brand. En as 'n mens die oë uitvee, dan lyk hy ewe skielik weer soos 'n swart tulp. Dis fantasties. Dit klink vir my na die koningsrobijn daardie. Ek dink hy is sommer baie waardevol. Dis waarom die towerman en sy swart luiperd hierso soek. Ek het van hulle vergeet. Die towerman en sy luiperd is miskien nie nou hier naby nie, maar hulle sal weer een of ander tyd kom. Hulle soek al lank na daai kosbare robyne. Hulle gaan nie gou moed opgee nie, dis seker. Eers die grok en nou die towerman. Hulle is dan twee ongeluksvoëls. Skaars 'n week later tref 'n katastrofe die Moevallei. Totaal onverwags, soos 'n weerligstraal uit die blou hemel. Ek het die slaapkamers nou al 2 keer deurgesoek. Ek verstaan dit glad nie. Kan jy onthou waar jy dit laas gesien het? Hier iewers in en om die huis. Ek weet net nie waar nie. En miskien lê dit in die tuin. Ek was nog nie vandag buite nie, maar dit sal nie skade doen om te soek nie. Soware yslike katastrofe. Moe Mamma se handsak het verdwyn. Maar nou soek mamma so. My handsak het verdwyn en jy weet hoe is ek. Ek voel so magteloos sonder hom. Sê my bietjie, kry die een wat die handsak vind 'n beloning? Hoor? Ek sal 'n groot partytjie hou vir almal. Ek sal koekies bak en julle moet lekker goed volstop en na die partytjie sal ek niemand bad toe jaag nie. Julle kan speel tot julle omval. Ek sal die handsak terugkry. Nee, sy nie, ek sal die handsak kry. Soek tog afgehandel. Jou handsak is beslis nie in die kelder nie. O, dankie vir die moeite, moe prof. Ek het nie gedink dis moontlik dat dit daaronder in die kelder kan wees nie, want ek was 'n hele paar dae gelede laas daar. Nuus trek vinnig. In kort voor lank was die hele Moevallei naarstiglik aan die soek. Ek wonder wat doen al die mense hier? Dit lyk my of hulle na iets soek. Waar nou soek die mense so hier buite? My handsak het skoonveld verdwyn. Moe mamma se handsak met die twee lekker sakkies in. Einste hy. Ai, My geliefkoeste handsak wat ek altyd by my dra. Ek is skoon verlore sonder hom. Ai, daai handsak van haar was die lekkerste bed waarin ek in 'n baie lang tyd geslaap het. Maar moe mamma lyk baie hartseer oor hom. Miskien moet ons hom maar vir haar teruggee. Wat sê jy? Wonderlik. Julle twee het moe mamma se handsak vir haar teruggekry. Geluk. Julle kan maar ophou soek. Doodles en Googles het dit gekry. Die handsak is veilig. O, duisende dankies, maar sê my, waar het julle my handsak toe uiteindelik gekry? Toe ver in die bos onder die groot wit berkeboom. Dis 'n baie wonderlike handsak daardie moe mamma. Ek stel voor ons hou vanaand 'n groot partytjie om te vier dat mamma se handsak weer veilig terug is. Ja, ek kan nie wag nie. Wel, vriende, soos julle weet, is hierdie partytjie spesiaal ter ere van Doodles en Googles wat mamma se handsak vir haar teruggekry het. En is natuurlik ook om dankie te sê vir julle almal wat gehelp het met die groot soektog. Ons waardeer dit opreg. So kom ons lig nou ons glase en drink op ons twee helde. Sonder mamma se handsak sal die Moevallei nooit dieselfde wees nie. So dankie julle en gesondheid. Gesondheid. nou het Moomin iets op die hart. Hy wil al lank al 'n toespraak maak by 'n partytjie. Ek's bly oor die handsak en om dankie te sê vir die partytjie het Doodles en Googles besluit om vir julle te wys wat's in die tas. Soos julle weet, het hulle dit tot nou geheim gehou, maar hulle het besluit om die geheim met ons te deel. En ek weet julle sal julle ook kan glo wat julle gaan sien nie. Dis absoluut fantasties. Toe wys nou. Dis definitief die mooiste ding in die hele wêreld en is daar in hulle tas. Kom mense, staan nader, moenie bang wees nie. Is julle almal gereed? Ons tel tot by 3. 1, 2, 3. Ai, ek kan dit amper nie glo nie. Maar wat maak keer die grotmonster om iets wat so fantasties is vir 'n simpel skulpie om te ruil? So by my ster, dis mos die koning se kosbare robyn die. Die koning se robyn, ons soektog is oor. Hier kom die towerman. Dis die robyn wat ek gesweer het ek sal kry. Maak toe. Jy los dit oop. Jy vat nie aan ons goed nie. Dis ons en nie joune nie. Los ons uit. Gaan weg, jou nare towerman. Ek gaan nie weg sonder die koning se robyn nie. Dit behoort aan my. Hy behoort aan hulle. Die grotmonster het die robyn vir Doodles en Googles gegee in ruil vir 'n skulpie wat soos 'n hart lyk. Dis alles. 'n Skulpie wat soos 'n hart lyk, het ek reg gehoor? Ek is bevrees jy het. Bly stil. In elk geval, die grok het die robyn vir hulle gegee. Ek was by toe sy dit gedoen het. So dit is hulle se, nie joune nie. Maar julle verstaan nie, ek en my luiper soek die wêreld nou al 300 jaar lank plat na die koning se robyn. Dis hartseer, maar hy's nogtans nie joune nie. Wil julle nie asseblief die robyn met my ruil nie? Ek gee vir julle 2 diamantmyne vir hom, of 3, sê net hoeveel, asseblief. Vergeet daarvan. Vergeet daarvan. My hart gaan staan, maar ek mag dit nie met geweld afvat nie. Ek mag nie. Dit is verbode. My hart gaan breek na 300 jaar. Wat van 'n slukkie vrugtepons vir jou, my spesiale partytjie resep. Dankie, moe mamma. Ek het 85 jaar laas iets nats oor my lippe gehad. Dis baie vriendelik van jou. Aha, hier is kwepers in. Onder andere, maar die res bly my geheim. Daar's nog genoeg vir 'n tweede beker. Nee, dankie. Ons towermanne drink nie juis nie. Maar skas, dis 'n wonderlike partytjie hierdie en net sulke wonderlike pons ook. Ek is werklik waar baie beïndruk met julle moes. Ek dink ek moet vir julle 'n paar van my towerkunsies wys. Ek kan vir julle 3% gee. Ek sal 3 mense se wense vir hulle waar maak. So enigiemand wat 'n wens het, tree asseblief na vore en sê vir my wat jou wens is. Gaan as jy 'n wens het, ek is te skrikkerig. Is julle daar almal bang vir my? Jy is oud genoeg om nie 'n bang haar op jou kop oor te hê nie. Ja, dit kan jy weer sê. Nou onthou ek. Ek het onlangs 'n graaf by moepappa geleen en toe breek die vervlakste ding per ongeluk. Nee, wat dokter weet als nie so 'n soort wens nie, asseblief nie. Meester Toverman, my wens is om 'n nuwe graaf te kry. So gesê, so gedaan. Jou graaf. Dis so ware graaf. Baie dankie hoor. Dis regtig vreeslik bedagsaam van jou. Dankie vir die graaf se leen, moepappa. Wie is volgende? Mag ek maar iets vra? Watter wens kan ek vir jou waar maak, jonge dame, sê gerus. Wel, ek dink dit sal miskien 'n bietjie moeilik wees. Niks is vir my moeilik nie. Sorry, jou. Is dit regtig waar wat jy wil hê? Ja. Nou goed, knyp dan jou oë styf toe. So gesê, so gedaan, jou wens het waar geword, jonge dame. Genade, moe my, wat het jou besiel? Hy lyk so anders. My wens was om sulke oë te hê soos daai beenlose houtvrou oor wie jy so mal is. Ek het dit spesiaal net vir jou gedoen. Maar julle gesig is tog anders. Het iemand 'n spieël hier? Dit lyk eintlik nogal heel aantreklik. My oë lyk akelig. Ek hou niks daarvan nie. Ek wil nie sulke oë hê nie. Asseblief vir my ou oë terug. Ek is jammer, maar ek het gesê net een wens per persoon. Dis onregverdig. Dis laag en gemeen en akelig. Mag ek 'n kans kry? Mag ek nou die derde wens wens? Maar al te seker, wat sal dit wees? 'n Goue koets, 'n kristalbeker, enigiets wat jou hart begeer. Wag, laat my liewer wens. Ek wens vir 'n sak vol goue muntstukke, dan is ek lekker skatryk. Moomin het klaar vir die derde wens gevra. Jy moet nou slim wees, Moomin. Vra vir twee sakke vol goue muntstukke, een vir jou en een vir my. Ek is mos jou maatjie. Vergeet daarvan. Ek het 'n ander wens om te wens. Wat's dit? Maak asseblief weer Moemai se oë soos hulle altyd was. Dis my enigste wens. Moemai kan goed genoeg met die nuwe oë van haar sien. Vra eerder vir goue muntstukke. Ek dink Moomin se wens is 'n baie mooi wens. So gesê, so gedaan. Kyk, jy lyk nou weer nes altyd. Sien jy? Waar? Volgende keer moet jy mooi dink voor jy wens. Jy's my held. Mag ek jou iets vra? Vra gerus. As jy so maklik ander mense se wense waarmaak, hoekom kan jy nie jou eie wense ook laat waar word nie? Ek is bevrees my towerkunsies werk vir ander, nie vir myself nie. Maar miskien sal dit werk as ons 'n vierde wens ook wens, towerman. Wat dink jy daarvan? 'n Vierde wens, mens. Ja, asseblief, gee ons 'n kans. Reg, laat ek hoor wat julle wens is. Ons wens vir nog 'n robyn, presies nes die koning se. Goed dan, so gesê, so gedaan. Hierdie robyn is vir jou, towerman. Na 300 jaar, dankie. En so het die towerman se lang soektog uiteindelik op 'n eind gekom. Daar is nog nooit so heerlik fees gevier in die Moevallei nie. Almal se sterte het gewip van die plesier, behalwe miskien Snifsnaf se. Hy was so effens bek af omdat hy nie 'n sak goue munte kon kry nie. Nou ja, dis fluit fluit en die storie is uit, klein Moomin. Maar jy kom gou weer terug, want ons sien daarna uit, klein Moomin. Deur in die wêreld gaan maak ons 'n draai, woeps op 'n pultjie, ons speel blikaspaai, klein Moomin. Moomin. Gou gou het jy in ons harte gekruip, klein Moomin. 'n Redder van ieder en elk in die knyp, klein Moomin. Jy's ons vriend en ons held, ons gaan waar jy gaan, deur dik en dun volg ons jou selfs na die maan, klein Moomin.